Bartu Eksteen, Monsieur Sauvignon Blanc, wynmaker van Hermanus Pietersfontein, trek nou 'n ander baadjie aan, want sy drome word nou bewaar. En vandag is jy, Bartu, een van Suid-Afrika se bekendste wynmakers. En het jy ook al die Diners Club wynmaker van die jaar toekenning gekry met daardie Hermanus Pietersfontein nommer 5 gehoute Sauvignon Blanc wat die hele wynwêreld aan die praat gehad het? Ja, dit was 'n groot eer om te dink dat 'n houtverouderde wyn al die top ongehoute Sauvignon Blancs waarvoor ons land so bekend is uitgestof het. Dit was regtig baie spesiaal. En nou na 10 jaar tree jy uit by Hermanus Pietersfontein. Ja, dit was 'n groot besluit. Ek was 10 jaar deel van dag 1 af het ons dit saam geïnisieer en gebou tot 'n sterk handelsmerk. En ek gaan dit mis, maar ons kyk vorentoe. En nou is daar nuwe opwindende weivelde wat op jou wag. In 2010 het ons die wynskool begin met Diners Club as ons hoofborg. En die ding het nou baie momentum gekry en dit is maar die hoofrede vir die weg beweeg en om 'n verandering te maak. Die wynskool gaan nou meer word as net 'n plek waar die leerders van die Boland Landbou Skool leer om wyn te maak. Ons gaan goeie wyn maak en dan het ons iets wat die bedryf nog nie het nie. Ons wil iets ekstra gee aan jong leerders. Ons het onder andere ook hierdie WSET program, die Wine and Spirits Educational Trust wat in Londen gebaseer is. So dit dryf ons ook baie hard. Toe, in die naam Vloekskoot? Gerard, ek glo in die humor van die lewe. En ek word geassosieer met Sauvignon Blanc nou al vir baie jare en ek het gedog ek gooi hom nou net andersom. Ek kry daai gedroogde appelkoos op die neus en hy's redelik vol en redelike mooi tropiese vrug. Lanolin op die smaak, hy is lank, hy dra mooi, het mooi integrasie tussen vrug en hout. 'N sluitsteen? Sluitsteen is maar 'n speel met woorde. My stamvader is Heinrich Oswald Eckstein. Nou, dit het maar in die volksmond verander na Eksteen. En die betekenis daarvan is hoeksteen. En hoeksteen en 'n sluitsteen nou verband. So, ja, dit is maar waar die naam van kom. Vloekskoot, sluitsteen, wynskool. Die drome van Bartu Eksteen.